Nou, soos 'n mens ouer raak, verloor ons baie kleur in ons liggame. Ons hare raak grys, ons velkleur raak grys. En daarom is het nodig dat 'n mens altyd 'n bietjie kleur terugsit in jou velkleur. Die beste manier natuurlijk is om het te doen met 'n blosser. Nou, die blosser wat ek gebruik is die Hannon Sunkissed Blusher. Nou, hierdie blosser bestaan uit twee kleure. Jy meng hierdie twee kleure met mekaar en dit ontwikkel op jou vel soos 'n unieke tan. Ag man, jy wend dit aan oral waar jy 'n bietjie gesonbrand wil lyk. Hier op die wangetjies, gewoonlik op die voorkop, dis mos waar die son jou gaan kry, definitief op die neus en soms op die ken ook. So. Nou, baie ouer dames kan weet nie hoe om oogskadu aan te sit nie, of as hulle bril afhaal, kan hulle nie meer sien waar hulle oogskadu aan sit nie. Nou, daar is geen rede hoekom jy nie hierdie Sunkissed Blusher ook kan gebruik as 'n oogskadu nie. Sal ek maak vir my twee oogies asseblief? Nou, die oomblik as 'n mens 'n bietjie blosser oor jou oë sit, maak vir my oop, dan onmiddellik dan sprankel jou oë. Dink aan 'n blosser as die agtergrond, soos 'n sonsondergang oor die blou see. Onmiddellik bring dit 'n bietjie kleur terug na jou oë toe.